Het jy 'n gids nodig? 'n waardige ou heer, reeds aan die verkeerde kant van 60, het mij die verhaal vertel. Ik vertel dit so ver ek kan onthou in sy eie woorde, niet te lang geleden nie is ek Switserland toe vir 'n vakansie. Op 'n dag besluit ik om een van die bergspitse per tandraadspoor te gaan besigtig. Ik het gedink dit zou wonderlijk wees om op die spits van die berg te staan en die berge onder mij te zien. Ik koop toe 'n kaartjie, en dis nie lang nie of ek is in die treinkie op pad boontoe. Terwijl ons ry, begin ek dink, daar gaan sneeuw en ijs wees daarbo, en ek het glad nie die regte skoene vir sulke toestande aan nie. Net nou val ek, miskien moet ek maar liever die rit boontoe los, voor ek my dalk teen die glibberige berggange beseer. Toe die treinkie stilhou, klim ek uit op die klein perronetjie. En skielik klink de stem langs mij op, het jy 'n gids nodig, meneer? Bij mij staan een man met die uniform en lapelwapen van een gelicensieerde alpegids. Ik besef dat hij iemand moet wees op wie ik zou kon vertrouwen, aangezien hij deur die owerhede gemagtig is om die werk te doen. Ja, sê ek dadelik. Die gids gaan staan langs mij, neem my arm stewig vast en treekie vir treekie stap ons al met die paadjie langs tot heel bo op die spits. Daar aangekom, bewonder ons die uitsig. Toe ons terugdraai, gaan staan die gids aan my anderszij, zodat hij aan die kant van die gevaarlijke afgrond stap terwijl hij mij stevig vasthou en ons uiteindelijk veilig op die perron aankom. Toe ek later oor die hele ding nadink, besef ek, toe ek hom vat, toe vat hy my. Daar die 7 woorde vertel die hele verhaal van die veilige uitstappie teen die gevaarlijke helling. Dit beskryf ook voor ons die eenvoudige daad wat 'n sondaar moet doen om gered te worden. Die lewe is vol van zulke gevaarlijke afgronden. Ons hoor net te dikwels van die wat geval het en verloren is. Wat ons nodig het, is 'n gids, iemand op wie ons kan vertrouwen, wat sterk en gewillig is om ten volle beheer te nemen van ons dagelijkse leven. Christus is die een wat bevoegd is om dit te doen, want hij het nog nie een sondaar wat op hom vertrouw het, verloor nie. Hy hou ook nou sy hand na jou toe uit, kyk moe, daar is 'n spijkerwond in sy hand. Die dief aan sy sy, het op hom vertrouw, en hij is vandaag bij Christus, want Jezus het vir hom gesê, vandaag zal jy saam met mij in die paradijs wees. En van daardie dag af het sondaars wat 'n gids benodig na die Here Jezus Christus gekom. Hij het nie een van hulle weggewys nie, hy het nie een verloor nie, en hij strek nog steeds sy hand na hulle uit. Laat ik je vertel hoe Jezus my gids geword het op 13 oktober 1891. Nou, terwijl ik schrijf, is dit 18 april 1974, 82,5 jaar al is hy my gids. Nog niet een keer het hy my in die steek gelaat nie. So lang staan hy al langs mij, bij elke gevaarlijke afgrond. En so lang al hou hy my veilig in sy hande, 'n seker en gelukkige mens. Ek hoop jy sal sy vraag met, ja, asseblief, beantwoord. Het jy 'n gids nodig? Neem die enigste een wat jy kan vertrouwen.